Julle, Dinsdag die 11de Augustus. Julle, baie mense stuur nou vir my boodskappe en sê: "Pastoor, waar is jy op TikTok? Ons sien nie jou video's nie. Ons sien net die fake accounts." Ja, julle, soos ek nou die dag vir julle gesê het, my account is geblok op TikTok. Hulle sê ek het copyright. Ek weet nie en ek het hulle ge-e-pos. Ek het 'n appeal ingesit, alles, ek het nog niks van hulle gehoor nie. So as ek julle kan vra, asseblief deel hierdie video met die mense wat jy weet my follow. Subscribe aan ons YouTube channel. Hierdie is ons backup, julle. Hierdie is ons backup as TikTok droog maak. En dis deel van ons ministry. Ons moet regtig begin om hierdie channel te bou. En ja, God se woord gaan nie stil gemaak word deur 'n rekenaar wat daar gesit het en verkeerdelik 'n setting gestel het om te sê my account is geban nie. So bid saam met my, bid vir die ministry, bid vir my. Ons is ook in ons week van vas en gebed hierdie week. Vandag bid ons spesifiek vir mense wat siek is, vir genesing, vir deliverance, vir mense wat in pyn is. So ja, as jy 'n prayer request het, asseblief share dit met ons. Ons is hierdie hele week in vas en gebed en ek sal met liefde vir jou bid. Jy kan hier onder in die description gaan kyk, gaan ek my selfoonnommer sit. Jy's welkom om uit te reik as jy 'n gebedsversoek het. Ons het ook 'n WhatsApp groep, 'n bemoedigingsgroep waar ons daagliks bemoedigende boodskappe het, mense mekaar bemoedig, mense mekaar jy weet, net dra en vra waarvoor kan ons vir jou bid, en jy kan jou gebedsversoeke ook deel met ons. Maar ja, ek het nie van die aardbol af verdwyn nie, net van TikTok af. So ja, julle, asseblief like, subscribe aan hierdie channel en kom ons groei hierdie channel ook sodat hy net so groot raak. Ons is nog nie eers op 500 members op YouTube nie, waar daar al 104 000 followers op TikTok is. So ja, share die channel met jou geliefdes. Ek het elke oggend het ek 'n boodskap, 'n gebed om die dag mee te begin, en elke aand het ek 'n boodskap, laat aand met pastoor Brenda, 'n boodskap om jou dag af te sluit. Share dit met iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan. Gaan kyk na die channel, gaan kyk wat se bemoediging daar is en share dit met iemand wat dit nodig het. Maar ja, ek hoop julle almal het 'n awesome dag en julle, dis freezing in Johannesburg. Ek weet hier is nou mooi Cape Town hier agter my. Ek wens ek was daar. Maar ja, ek is hier in Joburg en ons vries. So ja, bly warm en onthou, don't give up, don't give in, because our God is always busy working. 'n Heerlike dag vir julle. Shalom.